Ek is Daniel Smith en ek's hier by Selina van Zyl. Wat het jy gedoen dat jy 15de in ons land gekom het? Ek het vir die dames vis gevang. Hoe lank neem jy al deel in hierdie kompetisie? In nasionale kampioenskappe neem ek al omtrent 5 jaar deel. Wat het jou laat deelneem in hierdie kompetisie? Ek was genomineer. Hoe voel jy as jy aan hierdie deelneem? Bietjie stresvol, maar ook baie opgewonde. Sal jy graag soos na skool wil aanhou in hierdie? Ek sal baie graag wil, dit is my passie. Baie dankie dat ons jou kon interview het en ja. So.